Baie dankie dat jy steeds saam kyk na die groot ontbyt en ek hoop dat jou dag tot dusver goed verloop het. Daar is nog 'n hele dag wat voor lê, maar ons hoop dat ons bydra tot 'n goeie begin van jou oggend. Saam met ons nou in die ateljee, soos beloof, is Andre Elof van Business and Legal Consultants. En hy is ook die skrywer van die boek Finansiële Gemoedsrus. Hy is hierom met ons gesels oor die wysiging in die wet op die beheer oor trustgoed, dis 57 van 1988. Nou as jy soos ek geen idee het waaroor dit gaan nie, dan gaan hierdie gesprek jou help. So klein bietjie agtergrond, in Desember verlede jaar het die wysigingswet op algemene wette oor teengeldwasery en terroriste finansiering, dis wet 22 van 2022 in werking getree. Dit het onder andere wysigings aan die wet op die beheer oor trustgoed meegebring. Kom ons hoor hoe raak dit jou, Andre, goeiemôre en welkom. Môre dames, nee baie dankie om hier te wees. Ek het net gedink ons moet die mense maar bietjie op hoogte bring van hierdie ding. Want die vraag is, wie word nou geraak deur hierdie wysiging? Nou, eintlik almal wat trusts het, of wat trustees is van trust, moet baie duidelik luister, want hier is nou 'n paar goed wat opgeduik het. En dit beteken, of jy nou 'n intervivos of 'n mortis causa trust het, dis nou maar net intervivos, die trust wat ons nou vir mense oprig. Mm-hmm. Mortis causa is nou die trust wat jy nou in 'n testament voorstel. Nou, al hierdie trustees, hulle is natuurlik nou geïmpliseer dat hulle 'n paar goed moet doen, na aanleiding van die wysigings wat nou gekom het. Maar nou net dit verander glad nie aan die werking van 'n trust nie. Ons het allemaal trust nodig vir ons boedelbeplanning, dat dit nou reg kan loop. Mm-hmm. Maar hierdie is nou so additionele paar goed wat nou ingekom het. En ons moet nou maar kyk na die verskillende wysigings wat daar gekom het. Ek het nou maar myself hier opgesom, dat ek nie 'n paar goed vergeet nie. Daar het 'n paar nuwe woordjies ingekom in die trustwese, mm-hmm. wat gewoonlik nie daar was nie, en dit is nou accountable institutions, wat nou eintlik verantwoordbare instansies of rekenpligtige instansies is. Nou, dis gewoonlik plekke wat nou met groot geld werk. Mm. Jy weet, prokureurskantore, banke en die mense. En dan is daar nou 'n baie nuwe term wat uitgekom het, beneficial owner, mm-hmm. wat 'n uiteindelike geregtigde is. Nou, ons ken glad nie die nuwe begrip nie, want jy weet, in 'n trust het jy nou 'n oprichter, 'n trustees en 'n klomp bevoordeeldes of begunstigdes. Mm-hmm. Nou, dit wil vir my half voorkom asof hierdie beneficial owners baie naby aan die begunstigdes is. Maar, ja. Andre, ek hoor jy sê, dit wil vir jou voorkom. Beteken dit, dat selfs die kenners nog besig is om dit uit te pleis, wat precies hierdie wysigings beteken? Jy is met my, ons is stoei nog met hierdie een, want die wet het nogal 'n paar gedagtes gegee van wie is nou hierdie uiteindelike geregtigdes. Mm. En ek dink daar is nog 'n paar vrae daaroor. Maar miskien moet ons net gauw praat oor die paar artikels wat nou gewysig is. In artikel 6 het hulle nou vir die eerste keer gesê, wanneer is 'n trustee nou fit en proper? Wanneer mag hy nou 'n trustee wees en wanneer nou nie? Ek dink ek as 'n klomp ouens wat hulle trust bietjie moet gaan addendumeer, hulle sal bietjie moet aanpassings maak in die akte om nou volledig aan hierdie ding, jy weet, gehoor te gee. Dan is daar by artikel 8, jy kry nou ouens wat trustees is in Suid-Afrikaanse trust, maar hulle bly in die buiteland. Mm-hmm. Nou, normaalweg is die meeste nou nie kwaad as een van die ouens daarom nog in Suid-Afrika is en die ander is in die buiteland nie. Maar die oomblik as almal nou in die buiteland is, dan moet hulle daarom nou net 'n toestemming kry by die meester, om daarom nou nog 'n trustee te kan wees in Suid-Afrika. So dis 'n toestemmingsaksie. Dan kom ons by artikel 11. En dit gaan nou oor trustees wat optree as agent van 'n rekenpligtige instansie. Jy kan 'n trustee kry wat 'n prokureur is. Mm-hmm. Prokureurswese is 'n rekenpligtige instansie. En nou is die trustee 'n prokureur en hy tree op as agent
van die trustee. So daai transaksies moet baie goed opgeskryf word en baie mooi aan gedink word hoe hulle daai ding doen. Dit kan nie net sommer net gebeur nie. Ons spook met daai ene. En dan kom ek by artikel 11 en daar het hulle nou gekom by die uiteindelike geregtigdes, jy weet die beneficial owners. En wat hulle daar gesê het, die meester gaan nou 'n nuwe portal opstel. Trouwens, hy is daar waar jy nou 'n klomp goed moet opsit van elke trust moet op die meester se portal kom. Nou hierdie uiteindelike geregtigdes, ek gaan gou 'n bietjie daaroor gesels. Wat hulle daar in die wet noem, hulle sê natuurlike persone wat regstreeks of onregstreeks trustgoed besit. Nou net wie jy sê beginstigdes van trust, ons onderskei hoofsaaklik tussen diskresionêre trusts en bewindtrusts. Nou 'n bewindtrust is 'n ding waar die beginstigdes al eintlik 'n gevestigde reg het. So dit kan nie anders wees as dat hulle die uiteindelike geregtigdes is nie. Maar by 'n diskresionêre trust het die trustees die diskresie om te besluit wie moet voordele uit die trust uitkry. Goed, en Andre, jy was besig om te gesels oor wat die wysigings behels. Ons het gekyk na van die artikels. Ja, een van die belangrike artikels is 11A wat nou ingevoeg is waar die wet eintlik vir die meester getaak het dat hy nou so 'n elektroniese portal moet op die been bring en onderhou. Want trustees moet nou van inligting van die trust op daai portal gaan plaas. En dit is nou goed soos die idees van elke oprichter, trustee, begunstigdes. En natuurlik ook dan moet 'n register gemaak word van die bates wat in die trust is en dit moet op die portal geplaas word. En wie ook al toekenning se kry het, moet ook daar geplaas word en deurentyd moet dit op datum gehou word. Wie ook al iets uit die trust uitkry. So dis nogal 'n belangrike ding. En dan wil ek nou 'n ander enetjie artikel 19. Ja. Nou dis die lelike een. Hy sê nou as trustees nou nie doen wat hulle moet doen nie, dan is daar nogal 'n geweldige boete van 10 miljoen rand of 5 jaar in die tronk of beide. As jy nou nie die goedjies doen nie, dis 'n bietjie lastig. Want ek gaan nou kom, hoekom dit nou daar is, maar miskien is 'n wetwysiging wat nou skielik gekom het hier in Desember. Vraag is nou, wat moet trustees doen? Nou, ek dink die eerste ding wat hulle moet doen is, hulle moet hulle leers reg kry. Ja. Laat hulle trust, genoeg informatie in die trust het, soos hulle moet idees hê van elke party lid daar, nou praat ek van oprigter reg deur tot begunstigdes, en hulle moet dan nou sorg dat hulle so 'n registertjie het van alle bates, wat gewoonlik nie 'n probleem is nie, en natuurlik aan wie die goed toegeken is, want al daai goed moet nou op die portal geplaas word, en hy moet dit op datum hou soos die dag gaan. En dan daar 'n nuwe ding ingekom, hulle praat van die IT3T, nou, as jy belasting ken, dan weet jy, daar is 'n ding soos 'n ERP5, dis as jy salaris kry, en as jy nou Tupperware verkoop, dan kry jy IT3A, whatever. En hierdie is nou 'n IT3T, wat ons vir die ouditeure moet vra, nou wat is dit, wat nou gedoen moet word? Nou, excuse, al hierdie veranderings maak natuurlik, of die wysigings maak vir my sin, want dit is alles om te help, dat dit nie gebruik word om vir geldwassery, of om terrorisme te finansier nie. Absoluut. Ja. Ek wil net dit sê, ouens wat dormante trust het, jy weet, baie ouens het trusts gemaakt, en dan gooi hem daar in die hoek, saam met sy polis dokumente, en hy kyk nooit weer daarna nie. Hy het nie 'n bankrekening nie, hy het nie geregistreer by SARS nie, of op die landklas gebruik. Liewer daai ding gaan deurregistreer voordat hy moeilikheid kry, want die ding lê nou net daar. Laat ons dit doen. Ja. Ek moet sê, onthou nou, hierdie wysigingswet skop toe nou al in op 1 April. Hierdie jaar. So die ouens moet so gou as doenlik al hierdie goed in plek kry. So 'n bietjie van 'n lastigheid. Die vraag is, hoekom is hierdie goed belangrik? Ja. Geldwassery, terroriste finansiering en verspreiding van geld. Bietjie van 'n politieke gestoei. Ek moet net die agtergrond gee. Daar's so, kom ons noem dit 'n bende. Financial Action Task Force in die wêreld.
Hulle gaan by lande, en dis al in 1989 gestig, hulle gaan by lande om en kyk dat daar kriteria is by lande om hierdie geldwassery en terroriste finansiering te bekamp ensovoorts. En daar is so 40 kriteria in 180 lande wat ingestem het dat hulle daaraan sal deelneem. En natuurlik toe hulle by Suid-Afrika kom, toe lyk dit nie baie mooi nie. Ja. En nou na Desember waar hulle nou 5 verskillende wette, ek meen die wet op die Beheer oor Trust, dit was maar een van hulle, nou aangevat het oor hierdie geldwassery of teengeldwassery, het Suid-Afrika toe nou 8 uit 40 van die kriteria so ver reg gekry. So daar is nog 'n lang paadjie om dit reg te kry. Ja. En ek het net so laaste opmerking, het ek nog 'n tydjie. Ons het so minder as 'n minuut. Kom ek sê vir jou. Moenie spook vang oor jou trust nie. Daar is niks fout met jou trust nie. Jy het hom nodig vir jou boedelbeplanning. En die werking van 'n trust het nie moeilikheid nie. Maar hierdie is addisionele extra red type, as jy wil, wat gedoen moet word. Die werking is nie aangetast nie. Deregistreer jou dormante trust en onthou, testamentêre trusts het dieselfde probleem. Die trustees van testamentêre trust moet ook hierdie goed gaan doen. Absoluut. Belangrike inligting en jy het dit vir ons so mooi uiteengesit. Om, dit maak nou absoluut sin. Baie en baie dankie. Dit is natuurlik André Elof wat vanoggend saam met ons gesels. Dit is nou tyd vir die nuus. Bly ingeskakel.